Wat is die hoofoorsaak van sterftes wereldwijd? Hartziektes. Ons hart is die een orgaan wat ek en jy gezond wil. Daarom oefen ons gereeld. Hou ons by die regte eetgewoontes. Beskik ek en jy oor ingewikkelde tegnologie wat precies kan bepaal in watter hartzones ons moet oefen sodat ons harte sterker kan word en dat ons nie ons harte oorys nie. Maar hoe lyk jou geestelike hart? Is dit gezond? Of is daar dalk 'n suising op wat sê dat daar 'n komplikasie met jou geestelike hart is, soos by 'n normale hart? Onthou nou, in die Bybelse tyd was die hart gesien as die essensie van mens wees. Dis waar jou denke gevorm word. Spreuke 4 vers 23 sê so mooi: "Wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe." Hoekom? Hoekom juist jou hart? Denk bietjie mooi daaroor. Jou hart bepaal eintlik jou optrede. Jou hart bepaal wat jy vir, oor en van ander mense sê. Jou diepste drome, wense, motiverings kom maar eintlik uit jou hart uit, word daar uitgedryf. Jou emosies soos hartseer, liefde, haat, bekommernisse kom van jou hart af. Jou hart bepaal vir jou of iets reg of verkeerd is. Wat is die gesindheid van jou hart waarmee jy iets doen? En daarom dat die Bybel sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart. Maak seker jou geestelike hart is gesond. Wees versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit kan jou lewe bepaal. Waar jou hart is, sê die Bybel ook, daar sal jou skat ook wees. As ek en jy so gestel is om ons fisiese harte gesond te hou, met die regte oefening, regte eetgewoontes, met die regte aanslag om ons harte gesond hou. Hoekom is ek en jy so onverskillig met ons geestelike harte? Kom ons fokus bietjie om ons geestelike harte gesond hou, want dit kan ons lewens bepaal. Kom ons bid saam. Ewige genadige God, Hemelse Vader, Heer, dankie dat ons 'n kykie kan kry in Jesus Christus en wat u hart omgaan. Dankie dat ons mag weet dat u hart vir ons klop met liefde, met genade, met vergewing. Here, maar as ons na ons eie harte kyk, u wat dit in elk geval die beste van ons allemaal ken, weet ons, daar is baie slegte gedagtes, slegte denke, dinge wat ons verkeerd doen, omdat ons baie keer met die gesindheid van ons hart verkeerd optree. Ons gebed is, Vader, skep vir ons 'n rein hart. Filter ons hart van al daardie ongereimdhede en vul dit met u gees en u teenwoordigheid. Help ons om versigtig te wees met wat in ons harte omgaan, omdat ons nie altyd besef dat dit ons lewens bepaal nie. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus, want in en deur hom het ons gesien hoe u hart vir ons klop. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, jy weet al, deel die evangelie. Dalk is daar net iemand daar buite wat 'n suising op sy geestelike hart klop het en nodig het om na hierdie raad te luister om dit weer gesond te kry. Tot 'n volgende keer.